Jou daaglikse CLF inspirasie. Die Here sorg. Die Here sê toe vir Moses: Teen skemeraand sal julle vleis eet en teen môreoggend sal julle oorgenoeg kos hê. Eksodus 16 vers 11. Nadat die Israeliete uit Egipte getrek het, het hulle vir nog 40 jaar in die woestyn rondgetrek. Daar was geen kos nie. Die mense het by Moses gekla. Die Here het geweet dat die mense ongelukkig was en het vir Moses beloof dat hy vir hulle sal sorg. In die aand het die Here baie klein voeltjies, kwartels, gestuur vir vleis. En in die oggend het hy weer manna gestuur. Manna was wit soos koljandersaad en het soos heuningkoek gesmaak. So het God elke dag van die 40 jaar die Israeliete van genoeg kos voorsien. Baie keer in ons lewens is ons bekommerd. Sal ons in die toekoms genoeg kos of geld hê? Sal ons vir ons gesin kan sorg? As ons God se kinders is en op hom vertrou, sal hy vir ons sorg. Kom ons bid saam. Dankie Here dat U vir die Israeliete gesorg het. Daarom glo ek dat U ook vir my sal sorg. Amen.